ons nou weer Goeie Vrijdag. En als die rede hoekom dit Goeie Vrijdag genoem word, is omdat daar op daardie dag, maak nie saak wat die dag het was nie, maar op daardie dag het daar iets gebeur in hierdie wêreldgeskiedenis wat vir die mens onherroepelike iets in hulle lewe gebring het. Nou, jy kan deel wees daarvan of nie. Nou, ek ga jou gauw vat na die Bybel toe, en dit is Lukas 23 vers 46, wat die volgende sê, en dis toe Jesus aan die kruis gehang het, was van sy laaste woorde hierdie woorde, Vader, in u hande gee ek my gees oor. Nou, jy het al baie preekie hier oor gehoor en gehoor wat mense gesê het toe Jesus hierdie woorde gesê het. Maar een ding is, dat hy het daar homself oorgegee aan die Vader. Vader in die hande gee ek my aan oor. Maar ek wil nie daarop focus vandag nie. Ek wil jou vat na iets anders toe rondom hier gebeurtenis. En dit is Johannes 19 vers 25. Nou, ek gaan jou op 'n wending vat vandag wat jy nie aan gedink het nie. En dit is, by die kruis, daar staan daar Johannes 19 vers 25, by die kruis van Jesus het ook nog sy moeder en sy moeder se suster en Maria, die vrou van Klopas en Maria Magdalena gestaan. Nou, daar is 'n skildery. Nou, ek is nou nie baie into kunst nie, so ek het dit gaan Google, ek het toch gaan kyk na hierdie skildery. Wat bekend staan at the foot of the cross, en jy weet al van die skildery gehoor, van Marcia, ek wil gaan nie eens die vrou sy naam regtig uitspreek, Kamakov of so iets. En die skildery is gemaak in 1990. Nou, dit is nie 'n baie een skilderij wat nou vir my sal nie, maar dit is net so half van gegewe. Nou, die skilderij is geskilder dat Maria by Jesus by die kruis gestaan het. Nou, jy kan nou gaan Google of gaan opsoek en so aan, en jy sal het daar sien. Maar, die rede hoekom ek jou na hierdie beeld toe wil vat, is juist dat Maria daar by Jesus se kruis gestaan het. En ons gaan vandag kyk oor, hoekom het Maria daar by Jesus se kruis gestaan. Nou, Jesus, buiten Jesus was Maria, is ook een van die bekendste mense in die Bybel. Rondom wanneer mens praat oor die kruisiging, dat sy daar was en betrokke was. En die Bybel sê vir ons, dat sy daar gestaan het, en toch, beeld hierdie beeld, as die mens nou hierdie skildery kyk, dit nie dat Maria uitbeelding van voor my dag is, uitgestaal het nie. Sy het ook nie een sympathie of een verwondering of een angstigheid daar. Dit sê nie daar so nie. Bybel sê net, sy het daar gestaan. Nou, dit maak nie sin nie. Want ek ga nou verder vat, maar een ding weet ons, sy het geweet hoe om Jesus te volg. Die feit dat sy daar gestaan het, kom van die begin af toe hy gebore was, het sy geweet hoe om te volg, tot aan die einde toe hy gesterf het, was hy daar. En so baie van ons as mense, proklameer dat ons volgelinge van Jesus Christus is. Maar is jy bereid om te volg tot aan die einde toe? Is jy bereid dat die kruisgebeure so effek in jou lewe het, dat maak nie saak nie, jy sal volg? En te midde van die duisternis, wys Maria vir ons, hoe om voor God te staan.
Want jy sien ons beleef in hierdie era waarin ons leef, jy sien ook hier so in Suid-Afrika, 'n angstige toestand van die mekaarheid en goed waarvoor ons angstig is, en ons voel hoe die duisternis ons oorweldig. Maar is jy bereid om selfs ten spyte van duisternis in jou eie lewe te staan voor God? Of kom jy baie keer op 'n plek waar jy dan kom en dan net toelaat dat jy van God vergeet of nie meer worry nie, want die duisternis het jou so oorweldig? Nooi God ons vandag by hierdie kruisgebeure herdenking, dat ons moet leer om soos Maria voor God te staan. En net toe te laat dat die duisternis, of het nou fysies of geestelik is, jou oorweldig nie. Want God is in beheer. Sy het geweet, dat God het van die begin, toe hy met haar gepraat het, en haar gebeurtenis in haar liggaam gebeur het, het sy geweet, God het 'n plan. Vandag getuig hierdie gebeurtenis vir my en vir jou, dat God het 'n plan. Hy is in beheer, ten spyte van die duisternis. Is hy in beheer? Op die oog af, lyk het of sy alles mis. Dit lyk of sy niks doen nie. Sy praat nie. Probeer nie sy onskuld bewys, of die soldate keel om gekruisig te word. Die julle wat kinders het en verstaan, jy sal enigiets doen vir jou kind. Jy sal nie toelaat dat jou kind iets oorkom nie. Toch bly sy staan. Toch doen sy niks. En sy staan in die simboliese tyd gleef van lyding en volle gewig van die kruis op haar. En sy stil, vreesloos. Sy kies om oor te gee. Baie kunstenaars in ander prente beeld van Maria op hierdie manier uit van uitgestrek op die grond of hysteries in die kruis. Is dit nie wat sy was nie? Want jy sien, sy staan nie as 'n hulpelose nie, maar sy staan as 'n oorwinnaar. En ons as mense is baie keer so hysteries in ons omstandighede en in ons lewens, want het ons werklik waar by die krag van die kruis uitgekom om te verstaan dat ons kan staan as oorwinnaars. Nooi die gebeure van die kruis ons uit vandag om te weet dat ons is nie kragteloos nie, want Jesus het die krag geword aan die kruis vir elke een van ons. Onthou, ek het dit al vir julle in 'n preek gesê, en jy kan dit gaan Google en op ons YouTube goed gaan kyk. Jesus het nie die oorwinning kom behaal vir homself nie. Nee, want hy is God. Hy het die oorwinning kom behaal vir my en vir jou, so dat ons in oorwinning kan staan. En iemand wat staan, spreek van 'n oorwinnaar. Dis hoekom Paulus kom, en ek het al oor gepreek, en dan sê hy, trek die volle wapenrusting aan en staan. Want iemand wat staan, is gereed om te oorwin. En Maria het daar gestaan, want jy sien, sy het geken van totale oorgawe aan God. Lukas 1 vers 38, toe die engel aan haar kom verskyn, sê sy vir die engel, laat met my gebeur soos u sê. As jy werklik wil hê dat hierdie gebeure van die kruis
een werkelijkheid in jou leven word, dat hierdie gebeure van die kruis, dat het toegelaat, dat iets in jou leven moet brengen, moet jy kom om te leren soos Maria, om te oor te gee. Het jy al werkelijk waar in jou leven alles aan God oorgegee? Of is hy maar net daar so in sekere kamers van jou leven betrokken? Maar ander kamers, jy weet die kamers waar jy nie wil het die mense moet sien, jy weet jy jou huis, jy het sekere kamers, trek jy mos toe as die gaste kom. En baie keer maak ons so en ons druk vir Jesus in die kamers en dan maak ons om toe. Want ons wil nie hee dat ander mense moet sien nie. Maar as jy werkelijk waar die krag van die kruis in jou leven wil ervaar en beleef, moet jy toelaat dat hy in elke liewe aspek van jou leven inkom. En het as om in te kom in elke aspek van jou leven, moet jy leer om oor te gee. Want jy sien, dit is vandag jou baie moeilike situasie, want ons as mense wil nie oorgee nie. Ons wil in beheer wees van sekere aspekte in ons lewens. Maar werklike oorwinning, kom, nie in beklei by God nie. Want dan God werk anders as die wereld. Werklike oorwinning by God kom in oorgawe. Nie in oorgawe en enig iets anders dan iets nie. Oorgawe aan hom. Is jy oorgegee vandag by die gebeurtenis? Want jy weet die wereld, en ek het gesien, politieke partijen het ook een goeie wens uitgeskryf op hulle memorandums aan die wereld vir goeie vrijdag. Van Jesus Christus wat aan die kruis gesterf het. Maar jy kan nou een praat, jy kan nou een preek, jy kan alles. Maar as jy nie daar aan oorgegee is nie, beteken het niks vir jou en vir my nie. So my boodskap aan jou vandag is, staan soos Maria, so dat jy kan oorwin. So dat jy kan oorgee, so dat God in jou leven kan heers. Mag hierdie goeie vrijdag vandag, vir jou en vir my, een werkelijkheid wees. Heere, baie dankie vir hierdie dag. Baie dankie dat ons die voorbeeld van die aardse moeder van Jesus kan leer hoe om te staan as oorwinnaar deur Jesus Christus se bloed wat vir my en vir elkeen gestorwe te was. Dat ons kan leer om oor te gee, totale oorgawe aan God. Bid ek vandag, Here, dat U ons sal help om alles waarin ek nog wil vastklou en wil beheer, sal oorgee, sodat Christus werklik in my lewe kan heers. Bid ek vandag vir hulp, vir leiding. Bid ek vir bevryding. Bid ek vir geneesing. In Jesus Christus se naam. Amen.